ou eksamen vraestelle. Hoekom het ons so ding met ou eksamen vraestelle? Daar kan julle waarborg, daar gaan weinig indien enige ou eksamen vra in die komende eksamen gevra word. Hoe kan ek dit sê? Wel, die universiteit sê ek mag dit nie vra nie. Ek kan daar in die verlede gaan vra op die, maar ek kan die verlede jaar se vraestelle vra nie. Vra nie. So, dit help nie jy gaan werk die verlede jaar se vraestelle nie. Nee, ernstig. Ons het reeds gesê, in eksamen toets ons bloot net of jy die uitkomste van die module bereik het. Eksamenvrae is voorbeelde van maniere wat ons gebruik om daai doelwit te bereik. Om te toets of jy die uitkomste van die module bereik het. Deur ou eksamenvraestelle te werk is goed. Maar die nut daaraan lê in die feit dat dit vir jou bekend maak oor hoe ons vrae vra. So jy word geoefen in die eksamenproses en nie in die inhoud nie. Jy moet nog steeds die inhoud gaan leer. Dit leer jy nie in eksamenvraestel nie. Dit leer jy deur die studieeenhede te werk. Deur die vrae nie die kontrolelyste te gaan doen. Om die aktiwiteite te gaan doen. Om diagramme te teken. Om aktief te leer. Dis wat jy voorberei vir die eksamen. Deur eksamenvraestelle deur te werk, oefen jou bloot maar net in die tegniek van eksamen skryf. Maar dit gaan jou nie laat slaag nie.